Goeiemôre vriende. Vandag is Woensdag die 20ste September 2023. Vader, ons laat ons oë op na die hemel en staan in verwondering oor wat ons sien op 'n wolklose aand. Om na die miljoene, heelmoontlik miljarde sterre en planete te kyk, waarvan elkeen omtrent groter is as die Aarde en dit sit soos liggies in die hemelryk en dit alles gemaak. Here, dit is te groot vir ons begrip. Ons is te klein om ooit te weet wat dit beteken, wat wat die omvang daarvan is. Daarom krum ons net ons oop na U. En tot die bodem. Amen. Vrede magte al vir julle genade en vrede in oorvloed wees sodat julle God ken, Jesus ken en die Heilige Gees ken. Vriende, ja, ons is in die, by die oorgeskiedenis. Dit is nou Genesis 1 tot 11 wat ons nou sê daar's nie daar's nie veel van 'n datering nie, maar ja, daar is nie daterings daarvoor nie. Dit is 'n uh, dit is naderens as um, kry jy om gedateer nie. Dit kan miljoene jare wees wat dit is. Niemand van ons weet behoorlik nie. As mense natuurlik wat nou lekker raai oor dit en al daai goed. Ons het vir so mekaar gesê die ouens raak verskrikklik oud en 910 jaar, 800 en iets jaar en dan het die Here nou op ekol gesê moet ons ons kap dit nou tot op by 120 jaar nê. Maar lyk like my nie die mense is nog heeltemal heeltemal daar nie wat dwaag en hierdie ouens raak nog steeds baie oud, maar daarna <coughs> behoort hulle dan net bietjie te settel tot by ons toe nou vandag het die aard in die saak is maar ons letterlik is ons baie ou draakrak rakings so 96 90 as ons gelukkig is nê nee, maar eintlik al eintlik is ons daak maar beper vriende baie van ons gaan al hier van 60 af dood praat nie van die mense wat vroeër dood gaan nie dis altyd baie hartseer nê nee. En dit kom nou natuurlik uh, gekom by die die reëse en die hemelwese. Ons, ons weet nie lekker wat om daarvan te dink nie. Mense het baie persepsies oor hoe daarvan omdat dit in die oergeskiedenis plaas gevind het, liewe vriende, spekuleer mense ook nou maar baie lekker daaroor, want ek weet nie regtig of ons daaroor werklike uitsprake lewe, lewer nie. Ehm um, en dan sien ons daarna kom die son voet dat ons gister 'n bietjie by stil gestaan het waar die Here ervaar as soos 'n Engelsman sê fed up geraak het met die mense in terme van hulle absoluut te geweld hulle, hulle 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 het alles gedoen wat verkeerd is. Die Here sê eintlik almal is verrot en al wat hy dan op die ouene sien is Noag wat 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 absoluut onberisplik voor die Here lewe nee, nê. Onberisplik en hy het naby die Here gelewe en dan sien ons sê die Here maar hy gaan die aarde verwoes. Hy was bedroef gewees dat hy die mens om mee te begin te gemaak het, dat hy die mens enigsins gemaak het. Uh, um, en dan besluit hy maar hy sien dan 'n Noag dat Noag sou daar by die Here lewendig wonder vir nie as dwaagrou nie as daar nie 'n tyd tyd 'n Noag was wat daar by die Here gelewe het nie is my konklusie dat die Here dan inderdaad die hele aarde se delgene aso so niemand oorgebly het In, in hierin, en nee nee en jy moontlik sou by oor begin het as hy sou oor begin het. Maar Noag is toe daar Noag is onberusblik, Noag leef naby die Here en die Here sê vir hom oor die sou maat, um, ek gaan met jou eintlik 'n nuwe 'n nuwe nasie, 'n nuwe volk van 'n begin. Ehm um, uh, uh, bou die ark, vat jou jou familielede daarin, sit die diere daarin en toe begin dit uit die aard van die saak geweldig baie baie reën hè. En dit het gereën vir eene totdat alles basies toe was. En ehm uh, Hulle het gesê vir 40 dae en 40 nagte. En dan sien ons sê, hy hiersoom um, um, na 150 dae die water so gesak dat die ark op die 17de, die 17de van die sewende maand van Ararat op die Araratberge het rustig gekom het, né? Nee, en 40 dae later het Noag die venster wat hy in die ark ingesit het oopgemaak en wat het hy toe gedoen? Hy het 'n kraai los losgelaat om te sien wat gaan die kraai doen? Die, die kraai het weer teruggekom. Toe het nog 'n duif losgelaat vriende om te kyk of hy nie wat gaan hy nie maar hy het ook teruggekom. Toe het nog natuurlik inderdaad nog 'n duif vrygestel en die duifie toe op die ou en met 'n vars geplukte olyf klaar teruggekom te besef uh om te besef toe wag maar die water het gesak. Hy toendae het toe weer 'n 7 dae gewag. <coughs> Beweer die duif losgelaat en die duif het uit die aard van die saak iem um, nie terug gekom nie né nee. en so die water toe op die ouene gesak liewe vriende en dan sê die Here eintlik vir Noag en vir sy mense hoor hierso hoor julle moet nou hierdie aarde julle moet vrugbaar wees en vermeerder julle moet nou groot gaan julle moet hierdie aarde nou bevol sê die Here eintlik vir vir, vir wagens sy skoondogters en die se manne en en almal nê. En dan sê die Here en dan kom Noag in die aardse saak en Noag uh, bring 'n offer aan die Here. Die Here aanvaar die offer en dan danse staan daar die volgende wat die Here self in die woord is wat die skrywer die, die Here self in die woord stel waar hy sê ek sal nie weer so ramp oor die aarde laat kom vanwe die mens nie, sê die Here nê. So so met die met die ehm um, met die ou met die, uh, met die uh, water en ek moet sê toe ek nou hierdie ehm um, Verskriklike branders sien wat die wat die wat die Bikini Beach geslaan het, die Kalkbaai geslaan het, Mosselbaai, Jongensfontein, Wit Wit Victoria Baai en daai plekke. Dit is hom net verskriklik nê nee. as jy vat. Hier kom hier, hier kom die brander. Jy dink nie hy gaan nie en dan ewes skielik dit sit hy spoed op, dit is verwoes nee. eenvoudig alles nê. Nee? Dan moet ou mense besef vriende, wat water het verskriklike krag. Ek kyk nou baie keer YouTube wat daar in China, daar in Libië aangaan. Ek bedoel dit is verskriklik nê. Nee. Ek bedoel daai daai dit so gereed na die twee dames barsie daar's toe oor die 20000 mense dood toe daai tweede dambars in die regte daai ehm die die um, daai stad gaan hè dit dit is ongelooflik en nou kom sê God ek sal nooit weer die, die mens van weer ek sal nooit weer so ramp ek sal nooit weer dat die mens so doodgaan nie en dan sê hy van sy jeug af bedink die mens net slegte dinge maar ek sal nie weer O wat lewe laat omkom soos ek gedoen het nie. So God is eintlik besig om 'n belofte by homself te maak en sê dit sal nie weer gebeur nie. Dan gaan hy aan en sê hy: "Solank asse aarde bly bestaan, sal saaityd en oestyd nie ophou nie. Ook nie koue en hitte, somer en winter, dag en nag nie." Ehm um, kom sê kom sê die sê die skrywer sê God dan inderdaad, né. So ehm um, vriende, <coughs> sy ou nou na hierdie stukkie lees. Ons sien nou, dit is altyd interessant en dit is waar ek altyd sê die doop kom nou, die besnyding kom nou later in. Uh ehm um, by Abraham hulle maar maar waar waar dit altyd God is wat die inisiatief neem. Altyd God is. In die hele Bybel is dit so vriende, ehm um, dat God neem altyd die eerste inisiatief. En ook hier nadat hy hierdie ramp gebring het, nadat hy almal verdelge het, sit asof God die skrywerste het ehm beskryf dit nou so, né? Nou dat God by homself dink en sê uh, Ek moenie ek moenie dit nie weer doen nie en dan kom daai genadige kant, daai liefdeskant weer van God oor wanneer God nou verskriklik vies en kwaad geraak het oor hierdie slegte mense van geweld. Dit is nadat alles gebeur het, het sy op by hom besin het nê nee, en hy net gesê het ehm daar as jy moet te word. Ek moenie dit nie weer so doen nie nê. En ons sien dit in die hele geskiedenis wat ons nou by mekaar gaan stil staan nê. Nee, waar die Israeliete strooi aan ja. God is by hulle maar hy strooi aan en dan straf God hulle en dan is hulle verskriklik jammer en dan kry God hulle weer jammer en dan nadat hy hulle jammer gekry het dan maak hulle weer strooi droog en dis wat die die, die, die ou patroontjie wat die hele tyd aangaan hè en hoe God, ou vriende, as ons die hele geskiedenis in die Ou Testament kyk, hoe God eenvoudig die hierdie Israeliete geslaan het omdat hulle nie wou luister nie en dan is dit asof God hom weer bedink, amper soos in die verhaal waar hy sê ek sal dit nie weer doen nie, ek sal nie weer so aanbring nie. So God ombedink en sê dit help nie dit help nie ek vernietig hierdie mense dit help nie ek straf hulle tot in doomsdag nie nee sê God en dit is ek moet 'n ander plan maak en wat hy dan vir Jesusare te stuur vriende dit is vir my die amazing gedeelte dat hierdie God wat so kwaad raak vir mense en dan ons gaan dit nou baie deel met mekaar eintlik herbesin in die Nuwe Testament en en vir Jesus stuur God self van mense vorm want die skuld van die mense op omkom neem wat God net sê weer ek ek ehm um, gaan dit nie weer doen nie. Dis amper soos om jou kinders 'n pak te gee. Ek vat nou my dogtertjie se ek ek bedoel ek, ek kom uit 'n huis uit waar waar my, my ons was nou eens geweest my pa het my nooit ehm um, ehm um, 'n pak slag gegee, onnodig nie. Hy het my nooit dood geslaan nie. Ek bedoel hy het my so so vier ouwe gegee en dit die, die, die doel gedien. En ek het dit so een of een keer een keer met Jaantjie gedoen en een keer met Corlia gedoen en en ek het dit dan nou besluit ek gaan dit nie weer doen nie en ek dink amper dit is soos God ge gewees het vriende ek vat hom uit 'n menslike kant met groot respek sê ek dat God net gesien het ja, hy gaan dit nie weer doen nie hy gaan eerder hy gaan eerder homself straf in Christus sodat hy ons nie weer hoef te verdelg nie. Sodat hy nie hy het die moed daai regverdigheidskant van hom dat dat geld. Nie. Die daai regverdigheidskant het hy laat en dit hy het hy afgehandel toe hy Jesus Christus aan die kruis gesterf het. Sonde vir ons gemaak het aan die kruis het dit tot besluit maar hy gaan nie ons weer so hanteer nie en daar moet sy straffe by. Hierdie straf ek praat van kinders van die Here. Ek verstaan mos ook nou nie alles nie. Ehm um, ehm um, as jy in Jesus Christus glo, liewe vriende, het ek in die ewig lewe en dit God eintlik in Christus eintlik vir die wêreld se uh, sondes kom boet. Vir die wêreld se sondes want so lief het hy die wêreld gehad dat hy sy enigste seun gestuur het om vir ons sondes te kom sterwe, nee. né? So ja, so ehm um, en net hier kom dit net weer vir my so pragtig uit is waar waar wat die waar God sê die skrywer God het beskryf oor waar hy sê maar gaan nie weer so ramp op die aarde bring nie. Ek gaan nie dit weer doen nie, nê? Nee. Asof hy tot besinning homself tot besinning self roep en sê mmm, dis hier die moeite werd. Nie, en ek het al al die mense uitgedel, net hier die paar met ek gaan dit weer doen nie. Ek gaan dit weer doen nie. Dis net maar die domme nou wat ek uitkry vandag vriende. Magte al vir julle genade en vrede, vriende inderdaad kan oorvloed wees ook in vandag omdat jy jy God se liefde ervaar, omdat jy Jesus Christus se genade ervaar en omdat jy die Heilige Gees se teenwoordigheid ervaar. Amen.